Die opstanding deur W.E. Gelou. 3 dae was haar duisternis. Alleen in diep gelatenheid, soos in die sand, die suiwer saad wat wag op son en reen, het al sy sterflikheid stil weggebrand. Die swaar en traa slakke van die vlees, sy onrus, vrees, verwarring en waan, dat hy een met die Vader en die Gees verheerlik in die lig weer op kan staan. Die wagte kon in daardie gloed nie kyk. Die steen is afgewentel deur 'n wind wat uit 4 hemelstreke oor die aarde stryk, dat het vergruisel is tot stof en grind. En soos uit diepe duisternis, 'n vlam, staan hoog en rank en smetteloos, die lamp.